Welkom by Ekerk Lewendig, die podcast. Dankie dat jy vandag saam met ons dieper kom dink oor Jesus en die Bybel. Ons hoop dat die boodskap jou sal inspireer, jou geloof versterk en dat jy sal sien hoe Jesus in jou lewe werk. Geniet die boodskap. Here, gee dat die woord vandag regtig 'n goeie woord, 'n kragtige woord en 'n lewende woord sal wees, wat groot eer aan U self bring, in Jesus se mooi naam. Amen. Ek het 'n leraarsvriend wat ook nou in die afgelope tyd saam met ons in Turkye gereis het, wat een keer vir my gesê het, hy gaan nog eendag aangekla word dat hy te positief is. En ek vra vir hom nou op die toer, wanneer gaan hulle jou eendag aankla? Want hy sê party mense kyk hom so half vreemd aan, dat hy altyd bly en gelukkig is. En toe sê ons vir mekaar, miskien is dit nie die probleem nie. Die probleem is anderster. Daar's 'n virus wat ek wil beskryf in populêre taal, wat eindig met die woorde loos. Mense is moedeloos, hooploos, kragloos, verbeeldingloos, uitsigloos. Hulle is op moedeloos se vlakte uitgekampeer. Die wetenskaplike naam vir hierdie virus is keelvol, die keelvol virus. Ek onthou toe ons in Duitsland gebly het, het die Duitsers in Duits gesê, ich habe die Nase vol, ek is neusvol. Vandag gaan ons skuif van keelvol na garravol. Nee, ek het nie lelik gepraat nie. Ons gaan garravol raak. Kan ek verduidelik? Garra is die Griekse woord wat in die Nuwe Testament gebruik word, een van die woorde vir blydskap of vreugde. Ek weet mense onderskei tussen happiness en joy en al hierdie terme, maar blydskap in die teenwoordigheid van die Here. En ons gaan skuif van keelvol na garravol. Jy kan dit sê, garra. Ons is mos goed met die klank, garra. En ons teks waarby ek vandag stil staan, Lukas hoofstuk 10. Hierdie teks het my al 'n paar keer besig gehou en in die afgelope week of 2 wou dit my net nie los nie. En ek wil graag vandag 'n paar skatte uit die Here se woord met jou deel oor hoe skuif ek van keelvol na garravol, na vreugdevol. Want ons is vol van iets en dis beter om vreugdevol met die Here se vreugde te wees as om aan al hierdie ander virusse te ly. Miskien moet ons almal na vandag se boodskap aangekla word dat ons vol is, vol garra, vol van die Here se vreugde. Lukas 10 vertel 'n uitnemende verhaal. Dit vertel die verhaal van die 72 verweier disipelkring van Jesus, groter volgelingkring wat hy uitgestuur het. Ek begin saam met jou lees in vers 17 en dan sal ek so 'n paar gedeeltes uit die teks met jou deel. Die 72, dis nou die wat Jesus uitgestuur het later met groot opgewondenheid teruggekom, met groot garra. Hulle was vol garra toe hulle terugkom. Here, het hulle gesê, hulle spreek nou vir ons Here Jesus aan, selfs die demone het hulle op U gesag aan ons onderwerp. Die disippels, die volgelinge van Jesus, kom vol terug, vol garra, vol blydskap. Hulle loop oor daarvan. Dit waarvan die hart vol is, loop die lippe en die lewe van oor. Ons kan nie blydskap opbottel en wegsteek in 'n brandluis nie. Die brandluis se deure is altyd oop wanneer vreugde in ons harte nes gemaak het, plek gekry het. Selfs demone het na ons geluister. En nou gee Jesus, en want ek wil graag as ek mag 4 dinge met jou deel uit hierdie teks oor hoe skuif ek van keelvol na vreugdevol. Hier is die eerste rede. Jesus sê in vers 18, ek het die Satan soos 'n weerligstraal uit die hemel sien val. Weet dit, ek het vir julle die mag gegee om op slange en skorpioene te trap. Altyd, soos hier en in hoofstuk 11, word slange en skorpioene met demoniese magte vereenselwig. Nou sê Jesus, ek het julle die mag gegee om op slange en skorpioene te trap, as ook op die volle mag van die vyand. Net mooi niks sal julle kan skade aandoen nie.
So Jesus sê, weet julle hoekom is julle bly? Want ek gee vir julle my mag. Ek het die duiwel soos 'n weerligstraal sien val. Miskien dink Jesus aan Jesaja 14, maar feit is, Jesus se koms is die uitbanning van die duiwel. Min dinge maak Christene so bang soos die duiwel. Oor min temas weet die Christene so baie soos van die duiwel. Oor min dinge weet Christene so baie soos wat die Nuwe Testament oor die duiwel sê. In gewone taal, mense is dikwels groter kenners van die duiwel as van die Bybel en wat die Bybel oor die duiwel sê. Wel, hier is wat die Bybel oor die duiwel sê. Jesus sê, julle moet bly wees, want ek gee vir julle my mag oor die skorpioene en die slange. Nee, dis nie net sekere Christene wat hierdie mag het nie. Ek onthou nog jare gelede, toe ons 'n boek geskryf het, Jan van der Walt en Prof Marie Jansson en ander ouens oor die duiwel, toe 'n ou my kom sien en hy het hom aan my bekend gestel as die hoofduiweluitdrywer van die Oos-Kaap of die Noord-Kaap. Ek het my boeglam geskrik, ek het nie geweet, mens kry sulke kwalifikasies nie. Maar toe dink ek aan Lukas 10, jy moet bly wees, want jy het ook Jesus se gesag. Weet jy hoe sterk is Jesus? Hy het die duiwel sien val, hy het hom laat val. Hy is die sterk man van Lukas 11, as jy verder lees, of Matteus 12, wat gekom het om die duiwel se wapens af te vat. Jesus is nie 'n magsdeler nie. Dis nie asof die duiwel die bo-vertrek kry en Jesus die res van die vertrekke nie. Wanneer Jesus die huis vat, vat hy alles. Wanneer hy my lewe vat, vat hy alles. Wanneer hy mense vry maak, maak hy hulle vry. Jesus en die gees deel nooit, en die bose geeste deel nooit enige spasie nie. Daarom is julle bly, daarom is julle vol garra. Maar wag, daar's 'n tweede rede. Rede 1, Jesus laat ons deel in sy mag. Daarom moet ons bly wees. Daarom moet jy bly wees. Daarom kan jy skuif van keelvol na garrafol. Want al sien jy hoe bose dinge in die wêreld rondom jou gebeur. En die Bybel het mos gesê dit gaan gebeur. So moet nou nie elke keer oorgestres wees as jy nou weer in die afgelope week nog 'n sarsie slegte nuus lees nie. Dis die lewe waarin ons lewe. Ons leef in 'n donker wêreld, maar hy, stop, hoor hier, hy wat die lig vir die wêreld is, hy's by ons. Hy sê, en as jy in my lewe en naby my loop, sal jy nooit in die duisternis wees nie, en sal die duisternis jou nie oorweldig nie. Jesus is sterker, en hy laat ons deel in sy oorwinning. Daarom het ons garra. Ons is reeds oorwinnaars. Meer as oorwinnaars, super oorwinnaars in Romeine 8 se taal. Maar Jesus het 'n tweede rede. Hy sê, tog moet julle nie daaroor bly wees of opgewonde wees, vers 20, dat die geeste hulle aan julle onderwerp nie. Julle moet liewers daaroor bly wees dat julle name in die boek van die lewe in die hemel opgeskryf is. Jesus gee nou 'n opdrag. Garra, waarvan ons vol moet wees, is 'n naamwoord. Blydskap. Die werkwoord is gairo. Garra, gairo. Ons leer sommer Grieks. Ons moet garra vol wees en ons kry 'n opdrag, julle moet bly wees. Almal ken Filippense 4 vers 4, waar Paulus sê, verbly julle in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Weer 'n keer, gairein. Hier ook, gairein. Dis 'n opdrag. Jesus sê, weet julle waaroor moet julle bly wees? Dat julle name in die boek van die lewe staan, in die hemel opgeskryf is. Moenie net bly wees dat julle die duiwels geklop het nie, dis amper 'n bysaak vir Jesus. Die rede is dat julle name in God se boek is. En hoe mooi vertel Openbaring dit nie vir ons nie. So 'n week of wat gelede het ek juis saam met die geestelike leiers daar in Sardes gewees, en in Izmir gewees, en die gemeente in Sardes, ons hoor van hulle, dat Jesus vir hulle sê in Openbaring 3 vers 5, elkeen wat eindtyd volhard sal wit klere ontvang, ek sal nooit hulle naam uitvee uit die boek van die lewe nie, ek sal hulle naam noem voor my Vader en voor sy engele, ek sal openlik sê dat hulle aan my behoort. Openbaring 3 vers 5.
Jesus sê, jou naam, wat in my boek geskryf is, geen uitveer kan dit uitvee nie. Ek het dit met my eie hand, met my eie bloed daarin geskrywe. Dit is Openbaring hoofstuk 21 wat ook eindig met die woorde. Slegs mense woon in die stad van God, wie se name in die boek van die lewe geskryf is. Hierdie boek behoort aan die Lam. Jesus sê, daaroor moet jy bly wees. God ken jou op jou naam. God het jou naam neergeskryf in sy rekords. Jy is op rekord per jou naam. In hierdie wêreld ken mense ons aan ons ID-dokument, aan ons adres. Mense sien ons as deel van 'n gesiglose massa. Jy word deur groepe aan die linkerkant en die regterkant ingejaag en die regterkant by die linkerkant of dikwels as jy in die middel, bo, onder. Almal is deesdae in verskillende groepe. Politiek verdeel almal. Amerika, Rusland, jy noem dit die Oekraïne, Israel, Suid-Afrika. Alles is geordies de mekaar. En hier kom Jesus en sê, skuif nou, van keelvol na garra vol, na vreugde vol. Hoe? Weet, ek gee my gesag aan jou. My gesag, ek, wat die duiwel soos 'n weerligstraal laat val het, ek gee vir jou ook mag oor bose dinge. Jy's nie 'n slaaf van sonde nie, jy's nie 'n slaaf van bose magte nie, jy is vry. Wie in my is waarlik vry, sê Jesus. Ek maak jou vry. Vry genoeg om vreugdevol genoeg te wees. Vry genoeg om nuwe spasie in jou hart te hê vir vreugde. Maar daar's nog 'n rede, 'n groter rede. Jy moet bly wees. Dis 'n opdrag van Jesus, want ek skryf jou naam in my boek. Glo in my, en jy's vir altyd veilig. Johannes 10 se taal, ek is die goeie herder. Ek gee vir jou ewige lewe. Niemand sal jou ooit uitruk nie. Ek skryf my naam op jou voorkop. Jy is God gemerk, God opgeskryf. Jy's opgeteken. Jy is nie vergete nie. Jy sal vir altyd waarde hê. Jou waarde is tydloos. Jy is so waardevol dat jy ewige waarde het. In hierdie wêreld waarin ons lewe, verval ons waarde, neem ons waarde af, raak ons oorbodig en in die pad partykeer, oorbodig. Nie by God nie. Wees baie bly, wees vol blydskap dat jou naam deur God geken is. Daar's 'n derde rede hoekom ons moet bly wees. Hoekom ons moet skuif van keelvol na vreugdevol, na garra, die Griekse woord vir blydskap vol. En dit is in Jesus self gevind. In Johannes 15 vers 11 sê Jesus, nadat hy vir hulle vertel het, hy is die ware wingerdstok, sê hy, ek het hierdie woorde vir julle vertel, sodat julle my blydskap kan hê, en my blydskap, my garra, volkome in julle kan wees. Ek vertel dit vir julle, sodat julle my garra kan hê, en dit volkome kan hê. Hoor nou wat gebeur met Jesus, nadat sy disippels terugkom van 'n moeilike sending, en vol blydskap is. Hulle was gestuur soos lammertjies tussen die wolwe, lees ek in hoofstuk 10 vanaf vers 2. Hulle was uitgestuur as deel van die min mense wat 'n groot oes moet insamel. Hulle was gestuur soos lammertjies tussen die wolwe, vers 3. Hulle moes in huise gaan vertel, die koninkryk van God is hier. En nou kom hulle terug en daar siekes genees en duiwels is uitgedryf. En Jesus sê, ek gee vir julle hierdie gesag. Julle moet bly wees, nie hieroor nie, maar dat julle name in die boek van die lewe is. En nou kom Jesus en hy is nou amper oorstelp van vreugde. Vers 21, die derde rede vir blydskap. Terselfdertyd het Jesus deur die Heilige Gees vol blydskap uitgeroep. Met dankbaarheid loof ek U Vader, Here van hemel en aarde. U het gesorg dat wyse en slim mense hierdie dinge nie begryp nie, maar dit tog aan kleinkindertjies duidelik gemaak. Nog 'n Griekse woord word gebruik vir vreugde. Jy hoef dit nie te onthou nie. Agalliao. Dis die woorde waarmee Maria, as die engel by haar kom en vertel sy gaan ons Here Jesus in die wêreld laat kom, met vreugde uitroep.
Vreugde, agaliao, ook in 1 Petrus 1, is om uit te jubel, uit te skree, uit te dans van vreugde. Jesus is so vol vreugde en sy vreugde is in die Gees. Hier is die derde rede, hoe ons skuif. Onthou jy Johannes 15 wat ek pas aangehaal het? Jesus sê, ek het dit vir julle gesê, sodat julle my vreugde kan hê. Nou sien ons hoe lyk Jesus se vreugde. Hy is bly in die Heilige Gees en dan praat hy met sy Vader. Die drie-enige God se vreugde is aanwesig. Jesus sê, ek is bly, Vader, dat u hierdie dinge vir klein kindertjies bekend gemaak het. Verskoon al die Grieks. Jesus praat hier van 'n nepios. Dit is suigelinge. So wanneer jy glo, wanneer jy God verstaan, wanneer jy skuif van keelvol na vreugdevol, is dit God wat dit aan jou openbaar het. God gaan by slim en geleerde mense verby. Nee, God kyk nie neer op geleerdheid of op slimheid nie. Wonderlik as mense dit tot God se eer gebruik. Maar jy hoef nie slim en geleerd en gekwalifiseerd en betiteld te wees. Jy hoef nie te bedoemd te wees en bepastoord te wees en beprofessoraat te wees om God te verstaan nie. Ek het dit aan nepioi, aan klein kindertjies, het ek u wil bekend gemaak, sê Jesus. En daaroor is hy bly. En as jy glo, as jy kinderlik glo, as jy opreg glo, as jy waaragtig glo, dan jubel Jesus oor jou. Dan is die grootste vreugde nie jou vreugde nie, maar Jesus se vreugde. Daar is altyd iemand wat blyer is oor onsself as wat ons is. En dis Jesus. Wanneer iemand tot geloof kom, wanneer iemand gered word, dans Jesus, sing Jesus, word daar 'n hemelse fees gehou, soos wat Lukas 15 ook vertel. Dis soos die verlore muntstuk wat gevang word en 'n fees word gehou. Dis soos die skaap wat gevind word en teruggedra word. Dis soos die verlore seun wat tuiskom en 'n feesete word aangelê. O Jesus dans, hy jubel van vreugde. Jesus is vol vreugde. Hy kan dit nie uitstaan dat sy kerk vol moedeloosheid en hooploosheid en bitterheid en kwaadheid en klein geloof en woede teenoor mekaar is nie. Hy het gekom sodat ons vol garra, vol vreugde kan wees. Hoe? Wel, hy wil hê ons moet weet, ons het mag oor die bose in sy naam. Hy wil hê ons moet weet, ons name is in die boek van die lewe. Dit is nog 'n groter vreugde. Trappe van blydskap, begin dat jy weet die bose is oorwin, dat jou naam in die boek van die lewe is, en dat Jesus jou as een van sy ou kleintjies reken. Mens word ouer, jonger. Jy word swakker, sterker. Jy word groter, kleiner. Vir Jesus is die regte grootte kinders. Hy het mos in Matteus 18 gesê, as ons nie verander en soos kinders word nie, gaan ons dit nie maak nie. So Jesus wil hê ons moet nepioi, so suigelinge wees, volledig afhanklik van hom. Ons hoef nie in beheer te wees nie en ons gaan nie. Ek het slegte nuus vir ouens wat dink politici gaan die wêreld beter maak, die Amerikaners of Afrikaners of Russe of wie ook al. Mense sal beklei en stry tot by die wederkoms. Ek het slegte nuus as ons dink Ethiopië gaan hier op die aarde aanbreek. Dit gaan nie. Maar ek het goeie nuus in die Here se naam. In hierdie wêreld waar ons dit moeilik sal hê, hou ons vas aan hom wat die wêreld oorwin het. En hy sê ek het gekom dat jy vreugdevol kan wees. Al is almal vol van ander geite en ander nonsens en ander virusse. Ek het gekom dat jy vreugdevol kan wees. En dan die laaste vorm van vreugde. Onthou jy ek gesê daar's 4 vorms van vreugde in Lukas hoofstuk 10. Heel eerste, garra, blydskap omdat die bose magte oorwin is. Tweedens, Jesus sê julle moet groter blydskap hê. Gairein, julle moet groter blydskap hê omdat julle name in die boek van die lewe is. Derdens moet ons Jesus se vreugde hê waaroor hy ronddans, dat God aan ons soos klein kindertjies sy groot geheime openbaar. En vierdens hoor ek van die vreugde van God self, die Vader. Jesus noem dit net so een keer in sy gebed.
Ek lees saam met jou Lukas 10 vers 21 weer. Met dankbaarheid loof ek U Vader, Here van hemel en aarde. U het gesorg dat wyse en slim mense hierdie dinge nie begryp nie, maar tog het U dit aan klein kindertjies duidelik gemaak. Ja, Vader, so wou U dit hê. Sjoe, dis mooi. As jy die Griekse teks lees, dan hoor jy van Nepioi en ewe skielik hoor jy van hulle Vader. Die kleinste, weerloosste kinders het hulle Vader by hulle. En dan staan daar, dit gee vir God Eudokia. Dit stel hom diep tevrede. In Engels sou ons sê, it's well pleasing. Dit maak God so bly, dat hierdie proses deurloop is, dat kindertjies se name in die boek van die lewe is, dat kindertjies in hom glo, dat bose magte oorwin word. God klap hande. Daar is 'n diep vreugde by die Vader en die Seun en die Gees. Jesus stuur sy mense uit en hulle sending word voltooi. Jesus het lammertjies uitgestuur in Lukas 10 en die wolwe het geskrik. Lammertjies het in huise aangekom en bose magte het gesidder. 'n Klein groepie het 'n groot oes wat hulle moet insamel. Jy en ek kan ons blind kyk teen al die uitdagings van die lewe. Ons kan ons morsdood stres en uitbrand en op 'n hoop gaan sit en by moedverloorse vlakte by mekaar kom. Of ons kan na die Here toe kom. Hy wat ons uitstuur en sê, ja, julle is op 'n mission impossible. Julle is op 'n onmoontlike sending. Watter lammertjies kan dan nou teen wolwe veg? Watter klein groepie kan 'n wêreld oorwin? Maar wie aan my vashou, ek het die wêreld oorwin. Ek is groter en sterker as die sterk man. Ek het die bose soos 'n weerligstraal sien val. Ek gee vir julle my mag. Wees bly. Maar moenie net hieroor bly wees nie, wees nog blyer. Gaan in trappe van blydskap vergelyking in. Wees bly, want ek ken jou op jou naam. Jou naam is in die boek van die lewe. Geen uitveer kan dit uitvee nie. Jou plek is bespreek in die hemel. Maar hier op aarde is ek ook by jou. Ken my blydskap, sê Jesus. Ek jubel en juig vir elkeen wat soos 'n kindjie in my hande is. Ek jubel en juig dat God dit aan jou openbaar. Dat God ook vandag hierdie afspraak met jou het. Dat hy jou voorkeer met goeie nuus. En dit gee vir God groot vreugde, dat juis hierdie evangelie verkondig word. Dus, klim uit jou storie uit. Hou op met jou virusse. Hou op om saam met almal saam te stem wat sê, dis klaar met ons, waar gaan alles heen? God nooi jou om te skuif van keelvol tot vreugdevol, garra-vol, garra, blydskap, gairein, die werkwoord, wees bly, word 'n nepios, 'n klein kindjie in God se oë. En dit sal vir die Vader groot vreugde gee. Jy en ek maak die Here se hart baie bly. Hy is stil tevrede, hy is hardop tevrede. Jesus en die Gees en die Vader vier fees. Wie is deel van hierdie fees? Skuif dadelik. Laat die virus uit jou stelsel uitkom van keelvolheid. Raak garrafol tot eer van die Heer. Kom ons bid. Dankie Here vir die woord. Dankie vir die woord wat groot vreugde bring. Dankie dat U ons liefhet. Dankie dat U hande klap en juig en dans. Dat ons deel in U oorwinning. Dat ons soos klein kindertjies in U hand inpas. Ja Here, al is ons groot en oud, al is ons werkloos en swak, eensaam en alleen, ons is nie. Gee dat ons dit sal weet. Gee dat ons, soos die disippels wat op 'n sending onmoontlik was, sal terugkom met groot blydskap. Gee vandag vir ons U vreugde. Laat ons skuif na vreugde volheid, sodat U naam verheerlik sal word. Amen. Dankie dat jy vandag saam gereis het. As die boodskap vir jou iets beteken het, stuur dit gerus aan ander. Om meer uit te vind oor Ekerk, besoek ons by www.ekerk.org. Tot volgende week. Ekerk, Jesus sigbaar, voelbaar, verstaanbaar.